Goeiemôre almal. Ek glo en vertrou die klank is beter vanoggend as wat het gister was. Julle kan maar weer vir my 'n aanduiding gee. So ek het nou gister vir julle vertel van toe ons nou op Belter aangekom het. En ek het vir julle foto's opgesit van die tente en vir julle vertel van die houthuis. En nee, dit was nie 'n log cabin wat lyk soos 'n plek van waar jy vakansie gaan hou op 'n romantiese eiland nie. Dit was 'n baie basic houthuis, gebou op 'n sementvloer en straightforward, langwerpig, reghoekig in vloeroppervlakte en genoeg plek om ons beddens en goed neer te sit. So ek sal vir julle van die huis ook foto's opsit. Dit het 'n sinkplaat dak gehad en ons het vir die eerste tyd lank net gaas voor die openinge in die vensters gehad en ons het later van tyd 'n afdak voor die huis gebou laat 'n mens daarom in die skaduwee kan sit. So nee, dit was 'n baie beskeie basiese begin. En die buitebadkamer was 'n bad en 'n stort en 'n spoeltoilet. Ook dieselfde op 'n sementplaat met hout mure en 'n sinkdak, maar die badkamer het 'n plat dak gehad, want daar was watertanks op. En ons kamer in die huisie het ook 'n stort gehad en 'n toilet en 'n wasbak. So, byna het dit regtig vir ons baie lekker ingerig, alhoewel dit baie basies is. En, maar alles het gewerk, ons het warm water gestort en spoeltoilette gehad, so dit was meer as voldoende. En 'n mens sal verbaas wees met hoe min jy kan klaarkom. 'N mens het nie allerhande bykomstighede en geriewe nodig nie. As jy jou plek kan inrig na die beste wat jou vermoë is en jy hou dit skoon en jy maak dit jou eie, dan kan dit baie lekker werk. Alhoewel, daar is sekere geriewe wat 'n mens behoort te hê sodat jy kan cope. Maar ja, dit is baie moeilik om presies oor te dra hoe dit daar is, want soos wat een van die kunsmisverkopers eendag gesê het toe hy daar op die plaas aankom, is hoe verduidelik jy vir iemand daar is niks? Hoe verduidelik jy wat is niks? Dit is nie moontlik nie. Jy kan nie die presiese atmosfeer, hoe warm jy kry, die reuk van die lug, die gevoel wat jy kry in die oggende wanneer jy opstaan, en die goed waarmee jy daagliks te doen kry. Jy kan nie dit eintlik presies beskryf laat mense presies verstaan hoe dit is nie, maar al wat ek vir julle kan sê is, dit is taf. So het ek nou gister vir julle gesê van die oggend toe ek opstaan en ek stap uit en ek trap in die modder en die modder suig my plakkie af en ek vat my plakkie en ek gooi hom so hard as wat ek kan daar in 'n rigting uit pure frustrasie uit. So daar was ek 'n paar goedjies wat eintlik net baie onprakties was, waaraan niemand eintlik iets kon doen nie. Soos in die kombuisie het ons ook nou maar presies dieselfde soos die huis en die badkamer, net 'n sementvloer met min of meer 'n houtraamwerk en 'n sinkplaat dak. En ou Naftal het ons skottelgoed gewas. Nou hy het nie 'n cooking clue nie, want hy bly nou al sy lewe lank alleen of saam met sy familie of whoever daar in die Kongo, maar hy was nog nooit 'n butler nie. So mense moet nou alles van scratch af leer. En ook omdat, ja, die taal is mos nou moeilik om te verstaan. So, toe ek byvoorbeeld eendag in die kombuis inkom en ek haal 'n bord van die rak af, toe voel ek op die bord, hy is vuil, dit is olierig. En toe vat ek 'n ander bord, toe voel ek hy is ook olierig. En toe ek hom vat aan al die skorrelgoed, toe kom ek agter hoor hy het die skorrelgoed gewas sonder seep. So, okay, nou moet ons alles gaga van vooraf doen. Probleem, ons het nie opwasseep nie. Toe moet ek eers uitvind wie is in 'n dorp waar hulle kan opwas seep in die hande kry en kom in ons rigting, want ons is mos nou nie meer op die gemeenskaplike plaas nie. En toe die persone uiteindelik daar aankom, kan nie eers onthou wie dit was nie, toe kom hulle daar aan met 'n bottel seep, maar dit is hande was seep, dit is nie skorrelgoed seep nie. Nou ok, dit is nog steeds beter as niks, so nou was jy nou maar die skorrelgoed met hande was seep. En ook wat weer eens 'n probleem was met die kwaliteit van die produkte is, jy betaal 'n arm en 'n been vir ordentlike opwasseep. Okay, dan vat jy 'n goedkoper een, want dis mos nou ook
op wasseep. Maar dan moet jy omtrent 'n halwe borrel gebruik, want hy maak skuim vir 30 sekondes, dan is al die skuim weg, en dit maak nie die skorrel goed skoon nie. So jy, dit help nie, jy koop cheap stuff nie, jy moet die meer duurder een koop, wat nou uit Frankryk uitkom. So dan sit jy daar in die middel van nêrens met die minimum geriewe, maar jy het opwasseep wat about R160 kos, wat uit Frankryk uit ingevoer is. Hoe ironies. So, maar die belangrikste is definitief nou skoon skorrelgoed. Ek wou hysteries raak daarvan, want soos ons allemaal weet, as jy vuil skorrelgoed gebruik, dan kry jy diarree. En flip en hel, ek wil nie daar met dit sit nie. En vir 'n wonder bo wonder, het nie een van ons in daai hele tydperk iets soos diarree opgedoen as gevolg van die higiëne nie. Dit is ook 'n wonderwerk van bo en gebede wat verhoor is. So die eerste dag op Belter was baie, baie uitdagend gewees. Enige iemand wat al 'n plaas begin het van niks af nie, sal daarmee kan saamstem dat jou tyd en jou energie moet eers in jou landerye ingaan, in die plantery en so aan. Dit help nie, jy bou vir jou 'n fancy huis met jou paar rand wat jy het, en nou waarmee moet jy nou boer nie. En soos wat ek vir julle genoem het, was die finansiering die hele tyd in gebreke gewees. So, dit is nou fynere detail waarop ek nou verkies om nie op in te gaan nie, want dit is nie eintlik toepaslik op wat ons nou presies elke dag op die plaas gedoen het nie. So, ek noem dit nou net, dit was in gebreke gewees. So, jy kan 'n stukkie boer en dan moet jy nou eers weer stop. En dan staan jou oes en vergaan, en dan ten die tyd as jy iemand kry om jou te help om die oes af te haal, dan is daar niks meer oor op die lande nie. So, dit het ongelukkig homself een paar keer herhaal, wat op die ouende natuurlijk tot 80% bygedra het oor hoekom ons die keuse gemaak het om terug te kom Suid-Afrika toe. Maar ek sal nog daarby kom. So ek het 'n klompie aantekeninge by mekaar van klomp verskillende incidente waarvan ek julle wil vertel. So as ek nou rondspring, dat julle net weet hoekom. En dan natuurlijk aan die hand van die foto's, want hier en daar is daar 'n foto waarvan ek nou nog nie gepraat het nie of so, dan sit ek dit op, dan sal ek nou agterna 'n byskrif maak daarvan. Maar iets wat toe nou ook natuurlik weer baie sterk feature was die paras. Terwyl Wynand die landerye skoon maak, en hy het met tye 3:00 in die oggend al uitgegaan na die lande toe, sodat hy kan ploeg en so, nadat hy nou die ontbossing gedoen het, wat hy het 'n oop trekker gehad, dis nie daai toe trekkers nie, dis 'n oop enetjie, en hy het begin met hom, ek dink nie hy het 'n dak op gehad nie, ek dink Wynand het self later 'n dakkie oor geprakseer met 'n stuk plaat wat hy ewers in die hande gekry het, dan word dit ondraaglik warm op daai trekker om die hele dag so te werk. So het hy vroeg opgestaan in die middel van die nag, dan gaan hy 3:00 lande toe, dan bewerk hy, ontbos hy en gaan aan. Toe sê hy, dan skyn die trekkers ligte so in die veld, dan spring daar, amper sê ek trosse, paras, so, voor die ligte verby. En hy sê, jy dink jy gaan net so deur 'n patch paras, dan sal dit nou verby wees. Maar hy sê dit hou nie op nie, so ver as wat hy ry, spring die paras, spring. En soos ek gister vir julle vertel het, daar by die huis het hy vir die werkers 'n permanente opdrag gegee om van die huis af na die veld toe, die hele tyd te loop en skoonmaak en die gras kort hou. En toe dan hy van Naftal ook die opdrag gegee, as hy 'n para sien, moet hy hom doodmaak. Net daar en dadelik. En dan die dag toe sit daar 2 paraatjies in die kombuis, en dit is toe nou al naderhand nie eers meer vir ons snaaks of erg nie, want daar is net paras orals. Dus toe hulle nou al begin minder raak, omdat Naftal hulle so loop en doodgeslaan het, toe sit daar eendag 2 paraatjies so met hulle ruggies na ons toe, in die hoekie van die kombuis. Doodstil sit hulle. En Bea het op daai stadium, kon sy nie gesê het, mooi, hulle is lief vir mekaar nie, sy het gepraat van, hulle is lief vir mekaar, wat nou baie sweet was, maar dit het gefeature in een of ander story, wat ek elke aand vir hulle gelees het, van hulle is lief vir mekaar. Toe roep sy my, mama, kom kyk, hierdie 2 paras, hulle is lief vir mekaar. En Emje was besig om iets te speel, en hy hoor nou wat ons met mekaar praat, en nou wil hy kom kyk vir hierdie 2 paras wat lief vir mekaar is. En hier kom hy in die kombuis in. Toe het Naftal intussen daai 2 verliefde paras plat geslaan. En toe Emje dit sien, toe bars hy in trane uit. Dit was seker vir hom die ergste van alles in die Kongo. Dat Naftal nou hierdie 2 paras wat so lief is vir mekaar kan doodslaan.
Ek het nie geweet of ek vir Emmy moet troos of saamhuil of moet uitbars van die lag nie. Dit was net een groot hysteriese oomblik. En dis hulle nou baie kwaad van Naftal en Naftal verstaan nie waaroor Emmy huil nie en ek en Wynand is so dik van die lag. Maar ja, shame, arme Emmy. So toe, ja, die paras het vir baie, baie lang aangehou. As ek in die aande die kombuislig aangesit het, okay, ek het die kombuislig afgesit terwyl die kos kook, want as jy die deksels oopmaak om te kyk hoe die kos vorder, of jy wil roer, dan val daar goggas in die kos, so dan sit ek die ligte af, laat daar nie goggas in die kombuis ingaan nie. En dan, as ek nou een slag weer in die kombuis ingaan, dan sit ek gauw vinnig die lig aan, dat ek die kos kan kyk en kan roer, en as die lig aangaan, dan spring die paras so oor die kombuisvloer, in hulle richting, so dat hulle naar die pad uit kan kom. So, dit was raarig flippend volop en akelig gewees. Dan ons in die aande, dan sit in ons pannes nou terwyl ons iets drink of wag vir die kos. Dan het die kinders flits gevat. Bea was op die einde die groot paravanger op die plaas, want sy en Emmy het die blikke Nido aanmaak melk. Ons het dit gekoop, want long life melk was baie duur, het was soos R22 vir 1 liter boksie die tyd, dis al 9 jaar terug. Dan het ons maar liever poeiermelk gekoop. Dan die lee blikke Nido het ons gehou vir waarvoor ook ons het mag nodig kry. En dan dra Emmy 'n lee blik en Bea dra 'n flits en dan gat hulle hier om die huis, dan gaan vang hulle paras. En dan gooi hulle die paras binne in die Nido blik. En sit die deksel op, nou, dit is seker nou maar wreed, maar ek het dan vrek al die paras nou daar in die blik. En dan die volgende oggend vat die kinders die blik en dan gaan gooi hulle dit daar uit, so end weg van die huis af. En toe is, daar was verskriklik baie kraaie ook, baie interessant. Maar hulle het toe later in die Mielielande ook ingevaar, so geest, daar is baie bedreigings. Maar dan kom die kraaie, toe sien hulle, okay, hier is nou elke oggend een hoop paras, dan kom die kraaie en dan eet hulle die paras op en dan dat is dit na die kinderse entertainment vir die begin van die dag en vanavond, dan gaan vang hulle weer paras. En dan gaan hulle so af op hulle hirke en hulle vat die paras so en gooi hem in die nieuwe blik in die, totdat die blik vol is en morgen oogend gaan gooi hulle dit weer uit vir die kraaie. Dan kom sit al die kraaie daar en wacht, want hulle word basis nou eindelijk gevoer. So die kraaie hoef nie moeite te doen om prooi te soek nie, hulle kom net soent en dan kom vreet hulle die paras. Ja, dit was eindelijk verskriklik grillerig geweest, maar dit was iets vir die kinders om hulle self mee bezig te hou en eindelijk op die einde vir ons ook baie entertaining geweest. So, dit Wynand nou aangegaan met die boerdery, so goed as wat hy moontlik kon. Daar was net nie keer aan hom nie. Hy wou dit maak werk en hy het dit gemaak werk, tot op 'n punt. En ja, ongelukkig kon hy net nie voldoende genoeg finansiering kry nie, want die een oes wat hy op Belteer gehad het, het op die lande gestaan en vergaan, omdat hy nie iemand kon kry om te help om die oes af te haal nie. Ons het by die gemeenskaplike plaas op een stadium die stroper geleen om een deel van die oes te kom afhaal. En dit was 'n fantastiese oomblik gewees en ek en Wynand was baie emosioneel toe hulle die oes kom afhaal. En ja, so dit was wonderlik gewees, maar jy kan nie net plant en oes en dan het jy wins nie. Dit is 'n proses wat moet aangaan. So jy moet nou jy wins gebruik weer vir die volgende oes. Mense wat boer sal dit verstaan. Jy kan nie net jou wins vat en dit is dit nie. Jy moet jou geld elke keer reinvest, amper as ek het nou so kan stel. So het het Wynand weer en weer geplant en dit ons was eintlik het eerste die reis optie ondersoek. En toe het hy reissaad gesors daar in Gabon het hy dit op die einde gekry. Toe het ons vir Congolees wat in Dolisie bly. Sy naam is Paul. Paul kan goed Engels praat, hy is 'n Congolese sendeling. Toe het Wynand vir hom gevra om Gabon toe te gaan en reissaad in die hande te gaan kry. En dan terreel dat die reissaad afgelever word by ons op die plaas. So dit het ons die eerste reislanderye geplant en dit is baie goed gewees. En toe is ons nogal verras, want dit was meerjarig.
So, dit was nogal een rarige groot verrassing geweest en het ons nou baie navorsing gedoen oor rysplanterij en hoe dit werk. En toe het ons ook uitgevind dat die fliektonele wat mense altijd sien van die ryslanderije wat so in die water staan en loop die mense moes so in oes die ruis. Die rede hoekom dit in water staan is omdat die onkruid wat die rys wil toegroei, kan nie in water groei nie. Gras en onkruid kan nie in water groei of staan nie, maar rys kan. So dit is baie, baie interessant. Dit is ongelooflik dat dit het niks eintlik met die rysplant self te doen nie, maar eerder met die onkruid. So daar het ons nogal baie laat mense vra, maar moet jy nie rys in waterplant spesifiek nie. En dit is maar die rede daarvoor. So jy kry onkruiddoder en bemesting en alles vir rys, maar dit is dryland rys, as ek het nou reg sê. So die rys het toe nou baie, baie goed gedoen, maar ja, soos ek sê, dit was die hele tyd in gebreke gewees en as jy sien jou landerye het 'n behoefte en jy kan nie dit vir hulle gee nie, dan vrek dit. Of as jy probeer om die voels weg te hou, die kraaie, daar was flippin' baie kraaie, en bosvarke en dan natuurlik mense ook wat in die landerye ingaan en dan hulle self help daar. So op die einde dan bly daar niks oor nie. Maar dit alles was oorkombaar gewees as 'n mens sou voldoende finansiering kon kry. So ek sê altyd Wynand het die omstandighede veral, hy het die omstandighede goed hanteer en hy het dit oorkom. Hy is nie daar weg omdat dit te taf was of oor die hele Afrika faktor of wat ook al nie. Hy sou dit gemaak werk het. Maar ongelukkig het die gebruik aan voldoende finansiering en ongelukkig 'n menslikheidsfaktor later toe het sy grond in gedrang gekom, want ministers, dis wat ons afleiding was, het betrokke geraak met die ander Suid-Afrikaners om die grond vir hulle self te gebruik en om redes te kry om ons van die grond af te kry. Nou ja, dit is toe nou essentially wat daar gebeur het, want toe kom hulle nou en sê, nee, ons grond val nou nie meer binne in die oorspronklike konsessie nie en die kant toe en daai kant toe. Maar okay, soos ek gesê het, ek wil nou nie op dit ingaan nie, want dit is politieke nonsens. Daar is baie meer interessante goed wat ek julle kan vertel wat elke dag daar op die plaas gebeur het. So die kinders het natuurlik hulle self vreeslik geniet. Hulle het baie lekker gespeel en hulle self besig gehou. En dit was weer eens ongelooflik hoe jy kinders kan gewoond maak aan iets. Want vir hulle is dit, as jy vir 'n kind 'n keuse gee tussen ouds en Coco Pops, dan gaan hulle definitief Coco Pops kies. Maar as daar nie Coco Pops is nie, dan sal hulle ouds eet. Ek beloof julle, my kinders was mal oor ouds. Ek het dit elke oggend vir ons gemaak. En ons hou van roosantjies of currants. En omdat dit 'n invoerproduk daar is, is dit verskriklik duur. Maar dan het ek dit vir ons gekoop as 'n treat. So een keer 'n maand. En as die pakkie op is, dan wag ons nou maar tot 'n volgende keer. Maar dan sit ek vir hulle roosantjies en kaneelsuiker in. En hulle was mal daaroor. Hulle het dit geëet asof dit pudding is. En eers toe ons terugkom in Suid-Afrika, toe kom hulle agter, okay, daar is so iets soos Coco Pops en cornflakes en sulke tipe goeder. So, hulle is groot fiempotte nou, maar hulle het op 'n stadium elke oggend ouds geëet en hulle was mal daaroor. Hulle het hulle bakkies so gevat en het uitgelek. So mal was hulle daaroor. En om kinders te sien wat so met sulke basiese goed so tevrede kan wees, dit was regtig wonderlik. Hulle het geen fiemies gehad nie, hulle was tevrede met enige ding. Ons het ons naaste dorpie op daar was Makabana gewees. En dan, as ons Makabana toe gaan, dan het hulle beraai, dit is eintlik 'n vreeslike treurige winkel, maar in terme van, ja, ons standaarde, maar partykeer het ons nodig gehad om soontoe te gaan, dan het daai winkeleienaar vir hulle elkeen 'n ballon gegee. En dit was vir hulle die wonderlikste ding ooit. Dan draai ons terug van Makabane af en dan is hulle met, speel hulle elkeen met hulle ballon totdat hy bars en dan speel hulle nou weer met iets anders. En ek het 'n prachtige foto van Emmie wat so smaal met sy haasbekkie met die rooi ballon. En dit was nou seker soos wat iemand sal voel op 'n Vrydagmiddag na werk. Daai smile sê alles. En dit was regtig vir my baie spesiaal ten spyte van al die moeilikheid en al die moeilike omstandighede en dinge. As ek vir die kinders kyk hoe dat, soos ek sê, basiese dingetjies vir hulle so interessant kan wees.
En dit is wat de mens zelf ook dan nou op je einde, jullie sal weet, die van jullie wat kinders het, as jy vir kinders kyk, hulle energie en hulle enthousiasme en carefree manier is wat jou baie keer aanspoor om beter te voel, jezelf op te tel en dan nou weer aan te gaan. So ja, ek sal, ek het hier een hele pak nuusbriewe. Wynand het van die eerste dag af wat ons, eintlik nog voordat ons Congo te vertrek het, het hy begin om nuusbriewe uit te stuur, om te vertel hoe dinge nou vorder met die Congo, hoe die financiering vorder, en toe ons daar op die plaas was, het hy vertel hoe die konvooi verloop het en hy het foto's bygesit en so aan. Baie nice. Die eerste nuusbriewe wat ons op Malolo gemaak het, was, of wat Wynand gemaak het, was die Malolo Post genoem. Ek probeer net een in die hande kry. En toe ons op Belter, ek kry nou nie een van Malolo nie. Okay, man, anyway, dit, hier is die Malolo. Daar is hy, okay, dit is nou seker mirror image, so dit is nou verkeerd om, maar daar is ons die Malolo Post. En later het dit nou geword die betoois van Belter. En Wynand het dit baie oulik uiteengesit om vir almal te laat weet wat is nuus op die plaas. Want ons het toe nie eintlik vreeslik Facebook gebruik nie. So dan het hy een keer 'n maand so 'n nuusbrief opgestel en dit vir almal wat belangstel gestuur. En hier is baie foto's ook in en ek gaan nog dit weer deurlees dat ek vele meer het om te vertel. En ek het ook, in die tyd wat ons daar was, het hulle huisgenootplasing gedoen van een artikel wat ek nog vir hulle getik het op die Blackberry. En hier kan ek vir julle wys, is die artikel. Ach, ek is nou spuit, dis mirror image, ek weet nie hoe om dit te verander nie, maar hier is daar een klein SA in die Congo, en daar is een mooie foto van Wynand en die kinders in die Melilande. So, dit is nou baie lekker om na hierdie goed toe terug te kyk, en ek kan nou vir julle een klomp goed vertel. hier staan Wynand voor die huis op Malolo, en daar is ek en die kinders, en daar is Emmy in sy famous baiekie daar by die paras, en so boer hy saam al die pad met die klein oinkie op die waal. Ja, dit is lekker om nou naar dit terug te kyk. Ek het 'n joernaal ook gehou, en ek moet dit ook deurwerk, laat ek vir julle nog goed kan vertel. En ek het juist in my joernaal ook een dag toe uit pure frustrasie en moedeloosheid uit, toe het ek so hard gedruk toe ek geskryf het, om my frustrasie op die papier uit te druk. En toe huil ek, en toe het ek nooit gedink ek sal een dag dink dis snaaks nie. Maar ja, nou is hierdie goed eintlik regtig kosbaar, en ek is baie bly daaroor dat ek die joernaal gehou het. Want iemand het onlangs vir ons vertel ook, toe hulle oupa se pa se joernaal in die hande kry wat hy gehou het, wat hy bygehou het tydens die boereoorlog. Toe is die familie so opgewonde, want nou het hulle hierdie dagboek, nee, waarin alles opgeskryf is van die boereoorlog. En toe hulle na die dagboek deurkyk, toe het die ou oom eintlik net elke dag geskryf waar hulle gaan bid het. En skryf hy, vandag het ons gaan bid by die groot boom. En dan die volgende dag, nee, vandag het ons gaan bid by die rivier. So daai joernaal het op die einde eintlik toe nou niks vir hulle vertel nie. So ja, dit is, dit gaan my ook baie help wanneer ek in my boek begin skryf. En julle almal se reaksie, ek kan vir julle regtig baie dankie sê vir al die terugvoer en al die vrae wat julle vra, want dit help my baie om te weet waarna ek nou moet gaan met my boek van hier af. Want ek het al met hom begin, maar ek het vasgehaak. En dis hoekom ek die video's begin het. So ek kan so lank vir julle elkeen sê, dankie vir julle belangstelling en julle ondersteuning, ek waardeer dit, en julle moet 'n lekker naweek hê.